Ek het 'n ruk gelede 'n nou ontkoming gehad op die pad. Lang story, maar die ander motor wat betrokke was, het skade opgedoen en die oorkant van die pad tot stilstand gekom en die drywer het uitgespring, sy deur toegeslaan en oor die pad gehardloop na my kant toe. Dis nie verkeer deur. Ek was by my fiets. Ek het net moeilikheid verwag. Ek het nog gedink, ek wil gaan my selfoon vat en opneem wat hier gebeur, maar daar was nie 'n kans daarvoor nie. Toe ek opkyk, toe staan die man by my. En hy sê vir my, "Are you all right, sir?" En ek kon het nie glo nie. Hy het vir my gevra of hy my kan help, terugvat huis toe, enigiets mee kan bystaan. En daardie aand toe ek die refleksie gebed doen en terugkyk oor die dag wat met my gebeur het, het hierdie gebeurtenis vir my uitgestaan as die groot gebeurtenis waarvoor ek dankbaar was. Nie net dat iets slegs gebeur het nie, maar vir iemand wat my pad langs gekom het met so gesindheid. En toe ek daaroor dink, toe kon ek het op geen ander manier beskryf as goedheid nie. Is 'n man wat goed was en goedheid getoon het. En ek was verras. Dis nie wat ek verwag het nie. Het net, dis moeilik om goedheid te beskryf. Dink 'n bietjie daaroor. Wat sal jy sê? Wat is goedheid? Maar as jy daarmee te doen kry, dan weet jy, dis goedheid hierdie. Het my, miskien is dit iets soos kos. Jy weet, kos is goed vir jou as dit jou voed. As dit heling, genesing bevorder, nie slegte neeweffekte het op jou nie. En ek was oorweldig deur die feit dat sy goedheid so diep indruk op my gemaak het. Is nou al weke later en telke male het ek teruggegaan in my gedagtes na daai oomblik toe. En ek het besef hoe prakties in daai situasie op daai oomblik goedheid die kwaad oorwin het. Kyk, is Paulus raad teen die bose waarmee ons te doen kry. In die kwaad in hierdie wêreld sê hy, oorwin die kwaad met die goeie. Dis die manier waarop jy dit veg. Dis die manier waarop jy oorlog maak met dit wat sleg is en boos is. Met die goeie oorwin jy dit. En ek het gevoel ek word uitgenooi. Ek het gewonder hoeveel goedheid is daar net nie. Kyk, ons is baie bewus van die kwaad in die lewe. Ek meen, jy sit die nuus aan, elke keer is dit kwaad wat vir jou getoon word. En dan sê ons vir mekaar, ek kan nie glo dat mense sulke goed doen nie. Maar dit is net so waar, dat jy ook sal sê, ek kan nie glo dat mense sulke goeie goed doen, as jy met goedheid te doen kry nie. Waar kom die kwaad van ons? Maar waar kom die goeie vandaan? En is daar. En ek het so gevoel, ek word uitgenooi om na goedheid te soek. En vooral bedag te wees, ingestel te wees daarop, en dit te kry. En dit te erken. Dit te bely, te sê. Nie die kwaad te ontken nie. Dit is die Pollyanna syndroom, wat hulle noem. Dis daai oordrewe optimisme, en wat maak asof daar niks verkeerd is, of niks slegs is wat nie gang is nie. Maar om ten spyte van dit wat aan die gang is, die goeie te ontdek. Luister wat sê hierdie vrou, sy sê, "Joy is what happens to us when we allow ourselves to recognize how good things really are." Dis iets van om op 'n plek te kom waar ek het ontdek, ek erken dit, ek neem dit waar en ek bely dit, ek sê dit is baie goed. En op hierdie manier kan jy begin om hy eerste tree te gee om goed te word, goedheid te ervaar, want dis een van die eienskappe van iemand wat regtig geestelik is, nee, dis die vrug van die gees, Galasiërs 5:22, is 'n goedheid wat jy beleef, wat jy word. So hier is die uitnodiging vandag. Neem die goedheid waar, in die eerste plek, in God.
Want God is goed. Dis wat die psalmis sê. Kyk wie is hy. Kyk wat doen hy. Kyk wat gee hy. Daar's niks sleg in hom nie. Hy doen niks sleg nie. Dis net goed. Toe Petrus in Caesarea kom en hy preek en hy vertel hulle van Jesus, toe som hy die hele lewe van Jesus op in Handelinge 10:36 en hy sê, hy, Jesus het rondgegaan en hy het goed gedoen. Oral waar hy gekom het, alles wat hy gedoen het, was net goed gewees. So hoe voel jy regtig oor die Here? Kijk, ons kan die sonnaarskool antwoord gee, hy is goed. Maar denk jy regtig so en voel jy regtig so? Het jy die gevoelendheid in jou, dat God so is? Daar is dikwels 'n gaping tussen wat ons sê en dit wat ons regtig voel. En natuurlijk dan wat wys in ons optredes. So is dit slegs met jou gebeur. Wat is jou eerste reaksie? Hoekom doen die Here dit aan my? Of is jy meer vergewensgesind? Hoekom laat hy toe dat dit met my gebeur? Wat sê ons? So is dit so goed nie? Hierdie goed kom van hom af. Wat sê jy as jy onseker is en jy weet nie wat jy moet doen nie? Rukkie gelede praat ek met iemand wat met angsaanvalle sit en sy sê ek weet as iets wat ek moet doen, maar ek bid nou al vir hoe lank en ek weet nie wat het is wat ek moet doen, wat ek moet regmaak dat ek nie met hierdie angsaanvalle sit nie. So wat sê jy? So is hy bietjie terughoudend? Hy weet wat jy moet doen, maar hy wil nie vir jou sê nie. Nou lei jy bietjie daaronder. Jy is so goed, jy wil net gehoorsaam wees, jy wil net doen wat reg is, maar hy kom nie daarby nie. Wat sê ons, as ons onsself oorwerk? Ah, jy weet, hy is baie goed, maar jong, as dit nou, if push comes to shove, op die einde van die dag hang het maar van my af, dan moet ek het deur sien. Ek weet nie of hy daar sal wees vir my nie. Ons subtiele maniere van praat en optrede wys dikwels dat ons nie dink hy is goed nie. As ons nie dink hy is goed nie, kan ons hom nie lief hê nie. Kan ons hom nie vertrou nie. Kan ons onsself nie in hom oorgee nie. Wat jy dink van hom, bepaal wat jy dink van jouself. Bepaal wat jy dink van ander mense, bepaal wat jy dink van die lewe. Dis hoe die lewe sal wees. Vyandige sin. Onbetrouwbaar, goed en sleg, aan mekaar. Dis wat ek kan verwag. Dis natuurlijk die groot versoeking gewees in die tuin. Die slang het gekom en gesê, het hy gesê. Het hy regtig gesê, julle gaan iets uitmis. Hy is nie goed nie. Hy wil iets van julle weerhou. Doen dit en vat dit, dan sê julle sien. Hy is nie goed nie. Dallas Willard het gesê, never believe anything bad about God. God is goed, glo dit met jou hele wese. Verwag dat hy vir jou goed gaan doen, wat hy vir jou gaan doen, gaan goed wees. Hy drome oor jou. Hy drome oor jou van goeie goed wat met jou gaan gebeur. So dit is die ingesteldheid waarmee jy kan kyk na die lewe. Ons kry dit nie, lewe van David, toe hy sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Hy sit volgens die traditie hier in die grot. Hy vlug vir sy lewe. Saul is op soek na hom. En nou sê hy net, goedheid, jong, jy nou kontak verloor met realiteit. Kyk hoe sleg gaan dit met jou. Hy sê nie, ja, maar weet jy wat? Goedheid en guns gaan my inhaal. Dis op my pad. Hy gebruik 'n interessante woord in Hebreeus, volg. Dis eintlik vervolg. Die Engels vertaal het met pursue. Dis die woord wat gebruik vir jaghonde. So hier is hy prentjie. En dis wat die Hebreeuse taal is. Dis 'n prentjie taal. Hy sê, luister hier, die Here het twee sulke groot jaghonde. Goedheid en guns. En nou sê hy, ek is die arme oasie. Ek hardloop. Probeer my bes, om weg te kom van hierdie jaghonde op, maar kan nie, as ek die kant, grip goedheid my, as ek die kant, grip guns my, kan nie wegkom nie. Dis my lewe, is die story van my lewe.
Denk jou in, om met so'n verwachting in te gaan, so'n hoop, jy weet, as jy nou weer daar by die werk kom, en hy twee ouens staan en praat daar, en jy kom nader hulle huis, skielik op praat, dan wat denk jy? Ja, skinderweek, wonder wat sê hulle nou weer van my? Dis paranoïes, nee. Nou hierdie waarvan hy praat, is paranoïe in reverse. Jy kom aan en as jy loop en hulle op praat, ja, ek weet wat denk hulle alweer, hulle praat natuurlijk hoe hulle my kan bless. Hulle gaan natuurlijk weer plannen, hulle kers wees, hulle denk nou, hulle praat wat hulle vir my gaan gee, wat hulle gaan doen. Goeie goed. He? Dis hoe hy gaan. Want, daar is goedheid op soek na my. Daar is goedheid van God wat my moet vind. En ek geloof het gaan kom. En dan, kyk na dit in jouself. Wat denk jy? Is jy fundamenteel goed of fundamenteel sleg? Dit beteken, op die einde van alles, as jy op jou diepste uitkom, is dit goed of is dit sleg? Hoeveel keer in my lewe het ek nie al gehoor dat mense sê, as goed verkeerd loop, ek het gewonder wanneer gaan dit gebeur. Want ek het gedink, nooit werk iets uit vir my nie. Ek mors altyd alles op. Ek kan nie 'n verhouding in stand hou nie. Wat sê jy? In my diepste is ek nie goed nie. McGregor, een socioloog, nie een Christen nie, het gaan navorsing doen oor ons fundamentele ingesteldheid teenoor ander mense. Hy het X en Y mense genoem. X is sleg. Mense wat dink ander mense is fundamenteel sleg. Wat is die effect daarvan op hulle lewe? As jy dink mense in hulle diepste is goed, wat is jou effect? En wat is die effect daarvan op jou lewe? En hier is wat hy uitgevind het. Jy is gesonder, jy is gelukkiger, jy vaar beter in jou werk, jy vaar beter in verhoudings. Alles dui daarop, dis baie beter om dit te glo. Nou van ons sê natuurlijk, is net so moeilik. Want ek het ervaring wat vir my iets anders sê. Net soos wat my ervaring van God baie keer iets anders sê. Maar ons moet altyd onthou, die Bybel sê, daar is 'n bose, daar is 'n vlees en daar is 'n wêreld. Dis die onheilige drie eenheid. En baie van die goed wat in hierdie wêreld gebeur is gevolg van jou eie swak besluite, is van anderse besluite, is van sisteme waarin ons leef, en is as gevolg van 'n duiwel en 'n bose wat op hierdie aarde is. En ons moenie sê, dit is God nie. So die feit dat dit daar is, beteken nie, dit negeer die fundamentele goedheid wat in ons is nie. So miskien het jy groot geword met 'n ander boodskap. Miskien het jy nooit die ervaring gehad, dat iemand vir jou gesê het en goedheid opgemerk het, en het na vore gebring het in jou lewe nie. Miskien het jy in die kerk met 'n boodskap groot geword. Ek het gehoor van kleins af, ek is sondig in my diepste wese. Later toe ek bietjie beter kon verstaan, die kerk vir my sê, total depravity. Original sin is gelyk aan total depravity. Jy is geheel en al ontneem van goedheid. Daar's niks goeds in jou nie. Die beeld van God is weggeneem, is totale skade berokken. Deur die oersonde Adam en Eva. Die meerderheid van die kerk glo dit nie. Die kerk is nie eens nie, die kerk sê almal, dit was 'n groot oomblik, en mens is geraak daardeur. Maar die grootste deel van die kerk sê, voordat daar die oorspronklike sonde was, in Genesis 3, was daar die oorspronklike seën, Genesis 1, waar God gekyk het na die mens en gesê het, hy is goed. En die feit dat hy gesondig het, het dit nie weggeneem, die mense goedheid nie, het nie die beeld van God in die mens uitgewis nie, dit het skade gekry, maar is nog steeds ten diepste daar. So, hoe voel jy oor jouself? Die profeet Sefanja sluit sy boekie af, sy kort briefie wat hy skryf, en dan sê hy, God, en hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy sê, God, wil ek net vir julle sê, kyk na jou, en raak hy baie bly. Hy verheug hom, en hy in die
Hebreeus vir jeug, daar beteken to spin around and to leap into the air, sê die woordeboek. Dis God, het jy so prentjie van God? God kyk na jou, en dan verheug hy hom. Dan sê yes, en hy draai so in die, en hy spring so in die lig, oor jou. As ons kan uitvind, wat het is in ons, wat God so opgewonde maak, dan kan ons ook dalk opgewonde raak. Sy voetspore, sy hand, sy asem is in ons. En wanneer jy dit kan ontdek, kan omhels, dan kan jy iets van hy diepe blydskap en tevredenheid ervaar. Maar hy is lief van my, hy hou van my, ek het guns by hom ontvang, hy is met my. Ons moet dit ook ontdek in ander. Dis baie keer moeilik. Val as iemand naby in jou is, en jy dikwels teleurgestel word. Ek wonder waar is die goedheid. Maar dis so belangrik vir verhouding, vir lewe, om dit te sien en dit te kan bely. Daar is 'n groot beweging reg oor die wêreld, die vroue en die manne beweging, wat oor kulture strek en oor godsdiensgrense gaan. Dit is een baie interessante fenomeen. En hier is een ding wat hierdie beweging reg oor die wereld in gemeen het. En dit is die lering dat ons allemaal verwond is. En die diepste wonde waarmee baie van ons rondloop, is die feit dat ons in ons grootwordstadium nie groot geword in 'n omgeving waar iemand vir ons gesê het, het is goed dat jy hier is nie. En die goeie goed in ons nie erken het en raak gesien het en na vore gebring het nie. Dis eintlik wat die woordjie seën beteken. Bene, seare, in die Latijn beteken letterlik bene, beteken goed seare om te sê. Soos om goed te sê van iemand, dan seën jy hom. Kijk, is beter om te sê, ek seën jou, is beter om te sê, hoorie, dis so goed dat jy hier is, dan seën ek jou. Hoor, dit is so goed dat jy dit en dit gedoen het. Ek waardeer dit en dit wat jy sê en dat jy jouself deel, dit is so goed. Die teenoorgestelde om te vervloek is, is om te sê, dit is nie goed dat jy hier is nie. Ek wens jy was nie hier nie. Ooit in 'n vertrek gestap, uitgesien na aand sy lekker kuier, ach nee, hy is nie hier nie. Ek wens jy was nie hier nie. Jy vervloek hom, daardeur. Kyk, om te vloek is klein teenoor vervloek. Deur 'n vloek uit te spreek oor iemand. En hier is die probleem, dat baie van ons so groot geword het. En ons gaan in ons lewe deur met 'n hinkering, na 'n pa, na 'n ma, wat nou ons kan kyk en sê, dit is so goed dat jy hier is. Dit is so goed, dit wat in jou is. Ek sien soveel goed in jou raak. Wanneer dit nie gebeur nie, soek jy jou hele lewe daardeur, en dis waar een van die groot goed waar hierdie beweging gaan, om jou te help om dit te kry, deur prosesse te gaan, want anders hou jy aan soek op al die verkeerde plekke, by al die verkeerde mense, om na jou te kyk en vir jou te sê, jy is welkom hier en jy is goed. Ons het 'n diep verlange daarna, maar dit laat ons ook groei, dit bring dit wat in ons is na vore, wanneer dit met ons gebeur, is een van die groot opvoedingsbeginsels wat daar is. Noem het die Pygmalion effect, nou wou jare gelede twee professors in die gemeente my vertel van die toets wat hulle gedoen het, waarin hulle vir die onderwysers vertel het, in twee klasse, dat die begaafde klas A is, en die oukies wat bietjie uitgedaag is, is groep B, maar hulle het die twee groepe omgeruil. Onderwysers het dit nie geweet nie. Raai wat? Groep A het baie beter gedoen as groep B. Hoekom? Onderwysers het so gekyk na hulle. Hulle het hulle so hanteer. Is die Pygmalion effect. So die groot ding wat ons kan leer is dat, wanneer ek na iemand kyk en ek sien nie die goedheid raak nie, dan sal daar niks na vore kom nie. Goethe het al daai tyd gesê. Treat a man as he should be and he will become what he should be. Treat a man as he is and he will remain as he is. So dit is, wanneer jy die goedheid sien en jy erken dit, en jy sê dit, dan bekragtig jy, dan gebeur iets met daai persoon. En hy word in staat gestel om op te leef tot die goedheid toe, wat
naar voren, wat zijn potentieel sluimerend in hom lê. In die oude muziek blijspel, voor die meeste van jullie se tijd, Man of La Mancha, is haar karakter Don Quixote, is so een middeleeuwse ridder, en hij is baie omstrede, hy doen vreemde goed, en je weet baie keer nie of hij contact verloor het met de realiteit, en of hij briljant is nie. En een van die goed wat hij doet is, hij bevriend een sekswerker op een dorpie. En sy denkt dadelijk hierdie man het by bedoelinge. En hij sê van nee, hy hanteer haar met respect. Hy geef haar geskenke, hou vir haar partijkie. En sy begint te wonder oor haarself. Wie is ek regtig? Misschien is ek meer soos wat hy dink ek is. En sy kom in contact met nieuwe goed in haar goedheid. Wat sy nie van geweet het nie. Kijk, dit verander haar gedrag en het maak een hele klomp van die bewoners, vooral mans op die dorpie, ongelukkig. En hulle hanteer haar so skuin, om haar terug te vat naar die plek toe waar sy niks dink van haarself nie, en waar sy kan teruggaan naar haar ou functionering toe wat hulle baie beter pas. Maar Don Quixote landt uiteindelijk op sy sterfbed. En nou sing hy. Is net in opera en in muziek bly spelle waar het gebeur. Maar die mooiste, suiverste stem, hy sing hierdie liedjie, to dream the impossible dream, to beat the unbeatable foe. Jy weet, jy het dit al gehoor. Nou sing hy dit. En hy is klaar gesing en hy vat haar en hy trek haar nader en hy sê, va, Dulcinea, dit is die naam wat hy haar gegee het. Hy het haar naam verander. Hy sê, Dulcinea, Dulcinea, don't let anybody tell you anything else. You are Dulcinea. En hy sterf, en hy lewe verander vir altyd. Is een wonderlijke uitbeelding van die kracht van een seën, van goed te zien, dit uit te spreek, en iemand so te hanteer. Je weet, as een klein, ons glo dit, ons glo in die potentiaal, as een kind gebore word, en hy is klein, hy het nog nooit geloop nie, hy het sy hele lewe nog net gekry, dan wat doen jy? Jy tel hom op, jy sê van kom, seentjie, kom, jy kan loop, kom staan, en jy los hom, en wat gebeur? Bla, val hy pad. En wat doen jy? Jy sê nie, ach nee, dit is useless, jy gaan nooit kan loop nie. Kijk jy so, dit is nou al die derde keer wat ek probeer het, daar is niks in jou nie. He? Nee, maak jy saak wat hy doen nie, maak jy saak wat hy sê nie. Jy kan loop, ek weet het. Nog nooit gesien nie, ek glo dit. En vat hom weer. Toor hy eerste keer en sê, kijk, ek het jou gesê, hy kan. En dit is iets van dit, van goedheid en opvoeding, miskien is hy van ons. Wat op een plek is in een verhouding, waar ons sê, ek is so teleurgesteld. En ek het soveel pijn, ek kan nie die goed sien nie. Hier is een uitnodiging tot een reis. Kan jy glo in goedheid, wat die plee? Kan jy so kyk, kan jy net aanhou, om so op te tree, en op die goedheid naar voren te roep, in die geloof, dis wat kan gebeur met jou. So was jy vandag. Dalk op een plek waar jy sê, ek sukkel om te glo in goedheid. Dalk met God. Ek sukkel. Jy het soveel goed met my gebeur en ek vra, waar is God? En hier kom jy uitnodiging, glo God is goed. Sê dit oor en oor, sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Al is ek in die grot, al ek dinge hoe net goedheid en guns volg my. En is uiteindelijk wat mij gaan vangen, wat mij gaan inhaal. Ek hoop op God. Ek laat mijn wensen van zekere scenario's en goed wat voor mij wil uitwerk, laat gaan. Ek hoop op God. Misschien is jy op een plek waar jij net uitgenooi wordt om te sê, in die diepste verhoudings waarmee jy leef, sien die goed. In jou omgang met ander, op plekken waar jy kom, sien goed, wees goed, sê goed. Paulus sê, dis ook om ons gemaakt is, Efesiërs 2:10. Ons is geskapen in Christus Jesus vir goeie werke, goeie dade, en so maak ons levens beter. Kom ons bid saam, Vader, dankie dat ons hier kan saam wees, ons dankie vir u goedheid, vir wie u is, vir wat u doen vir ons. Help ons om dit te sien, help ons om die grote goedheid en dit wat met ons gebeur raak te sien. Help ons om het te sien in mekaar, in onszelf.
dit uit te spreek, om in te stappen in een groter goedheid, wat hy vir ons het. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen. Als jij samen met iemand wil bid, of dalk wil jy iemand samen met iemand praat, is je welkom deur te gaan naar die klipkerk toe. Die goedheid van God, wees en blij met elke een van jullie in hierdie week wat voorlee. Amen.